Goeiemôre hier op 'n Saterdagoggend. Nou ons is besig hier in Psalm 119, hierdie lang Psalm. En gister het ons gekyk hoe hierdie Psalm net geskryf is om jou te motiveer om lief te wees vir die woord van die Here, vir sy voorskrifte, vir sy gebooie. Ek wil vir jou lees hier vers 36. Hy sê: "Laat my verlang na wat U vereis. Verhoed dat ek materialisties word. Weerhou my van waardelose dinge. Laat my lewe volgens U voorskrifte. Bevestig opnuut U belofte aan my, wat bedoel is vir hulle wat U dien." Hy skryf hier iets van pas op vir materialisme en weerhou my van waardelose dinge. Ek het nogal daaroor gewonder, hoeveel keer sit ons met waardelose dinge in ons huise, nê? Ons het soveel besittings, ons het soveel goedjies wat ons wil bymekaar maak. En eintlik is dit waardeloos. Dis daar waar hy sê dis materialisme. En hoekom wil ons al hierdie goed hê en al hierdie goed besit? En dan kom hy en dan sê hy, en herinner my aan die beloftes van die Here. Wat is my doel hier op aarde? Waarom het U my gemaak? Wat is die bydrae wat ek kan lewer om Christendom te bevorder hier op aarde? Kom ons bid vandag dat ons nie sal besig bly met waardelose dinge nie, maar dat ons by die regte belangrike dinge sal besig wees. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, help ons teen waardelose materialisme. Dat ons nie sal dink daarin lê geluk nie. Ons geluk lê in U doel, U roeping, waarom U ons gemaak het, om U koninkryk te laat kom. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en onthou môre die woord, ons erediensprogram saam, 8:30 en 17:30. Tot môre.